Dis wat Pinkster is en ons gaan vanmôre ook kyk 'n bietjie na Pinkster. En maar ons gaan aan met ons reeks. En ons is nou by die tweede laaste deel. Volgende week maak ons klaar met hierdie reeks. En ons praat oor missio, missio wat beteken sending. En ons het gehoor, heel eersens het ons gepraat oor dat Jesus die middelpunt moet wees. En tot ons laas week gehoor dat ons fokus moet hê op Jesus Christus. En vandag gaan ons praat oor, ons gaan die praktiese deel van sending bietjie met julle gesels vandag. En as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na 1 Johannes 1 vers 1 tot 7. 1 Johannes 1 vers 1 tot 7. Johannes kom en hy skryf en hy sê, want wat van die begin af was wat ons gehoor het, wat ons met ons oë gesien het, wat ons aanskou het en ons hande getas het, aangaande die woord van die lewe, en die lewe is geopenbaar en ons het dit gesien en ons getuig en verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is. Wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle sodat julle ook gemeenskap met ons kan hê, en ons gemeenskap is met die Vader en met sy seun Jesus Christus, en ons skrywe hierdie dinge aan julle, sodat julle blydskap volkome kan wees. Dit is baie diep goed wat hy hierso sê, hoor. En ons gaan nou daarna kyk. Na vers 5. En dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het en aan julle verkondig. God is lig. En geen duisternis is in hom nie. As ons sê dat ons met hom gemeenskap het en in die duisternis wandel, dan lieg ons en doen net die waarheid nie. Baie kragtige woord wat hy sê. Hy sê jy's 'n leenaar as jy sê jy's in die lig, maar jy jok. En jy wandel in die duisternis. Nou vers 7, maar as ons in die lig wandel soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus, sy seun, reinig ons van alle sondes. Tot sover. Nou ons gaan vandag 'n drieledige preek. Nou hierdie preek gaan behels oor die nagmaal, Pinkster en sending. Want al drie hierdie goed is in mekaar in vasgeweef. Kan nie losmaak van mekaar nie. Nou, ons almal, toe jy gebore was, het jy die eerste tekens daarvan getoon, en dit is dat ons almal wil ergens aan iets behoort. Toe jy gebore was, het jy hierdie begeerte gehad om deel te wees van jou familie en dat jy aanvaar sal word deur jou familie. En daarom was jy so afhanklik ook van jou familie. Maar hierdie gevoel, hierdie behoefte, wil ek amper sê, gaan nooit verlore nie. En ek kan myself indink, kan jy onthou, toe jy op skool was, nou dit was vir my nogals 'n groot storie toe ek aan gedink het. En sê nie maar, ons het dit nog LO genoem, ek weet nie wat jy dit vandag noem nie, ek dink menslike beweegkunde of something sweet, is dit nou in die skools. Maar in elk geval, toe ons nou LO gehad het, dan het ons baie keer groepe in opgedeel om 'n sekere sport te doen. En ek weet nie of jy kan onthou nie, maar jy het so geafgewag dat net hierdie groep jou sal kies. En dan as jy nie in hierdie groep is, jy sê net maar waar al hierdie daar was nou of twee goed as jy wees as jy in die groep wil wees, of hierdie sportiewe manne of hierdie mooi meisies. Maar jy wou in hierdie groep wees en dan was jou teleurstelling so groot as hulle jou nie kies in hierdie ingroep nie.
Wat jy sien, ons almal het hierdie behoefte om deel te kan wees en deel te wees. En vandag is dit nog steeds so, al is jy 'n groot mens, doen jy seker goed en hulle reken dat hulle al gepraat het, sekere mense het al gepraat met mense wat selfs aan verslaaf is aan alkohol en hulle vaat toe vir hulle, maar waarom doen jy dit? En hulle sê, alhoewel ons weet dat dit verkeerd is, nou dis nou ons wat aan die AA behoort wat hulle nou mee gepraat het. Hulle sê, alhoewel ons weet dit is verkeerd, doen ons hierdie negatiewe dinge, sodat ons net kan voel, ons is deel van iets. En so doen ons baie keer, soveel doen baie mense, sekere dinge, al is het negatief, om net in te kan wees. En ons sien dit baie in die skole en onder kinders, jy weet, om 'n ingroep in die hulle maas te wees, doen hulle, al is het stout goed. Maar so kom ons ook, hierso, by die kerk. En Johannes praat daarvan. En ek dink dat dit 'n bedoeling was wat God in ons lewens aan ingeplant het. En hierdie bedoeling was is omdat juis omdat God is 'n verhoudingsgod en ons sien dit as hy praat oor homself, hy sê hy dit is ek die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En so hierdie verhouding wat daar tussen die eenheid is, so wil hy ook hê dat daar hierdie verhouding in ons ingebore sal word, dat ons as mense met mekaar in verhouding sal wees. Wat 'n verhouding gebeur daar baie dinge wat positief en maar ongelukkig ook negatief is. Wat jy sien, baie van ons as ons in 'n goeie verhouding is, dan blom ons. Jy weet, as jy nou hierdie, jy weet, veral as jy nou gaan sien die jong mense, jy weet, tieners en so, en hulle vir die eerste keer verlief is, dan, jy sien hulle gesig is helder sommer so op. Maar dan, ook in ons lewens, dan sien jy dan, maar daar's hierdie breek hulle nou op of so, en baie van ons, as ons nie ook 'n verhoudings is met vriende of familie of so, en daar hierdie breuk kom, wat 'n teleurstelling daarin is nie. Daai gevoel van magteloosheid, wat hierdie verhouding werk net nie meer nie. Wat jy sien, is omdat ons in hierdie Ek weet nie om dit vir jou te sê nie, maar iets wat God in ons ingeplant het, om dat ons 'n verhouding is, want juis wat God wil hê, dat daar 'n soort van 'n verhouding is, 'n horisontale verhouding met 'n vertikale verhouding. En jy sal agterkom as die kruis. Sonder die een kan die ander een nie staan nie. En dit is waaroor kerk gaan, en dit is waaroor sending gaan, en dit is waaroor nagmaal gaan. Want nou kom Johannes en hy sê hy, ek wil net vir julle hierdie ding sê. Dat dit wat ons gesien het, dit wat ons gehoor het, en die wat ons aangeraak het, is die story wat ons aan julle verkondig. Dit is waaroor die nuwe evangelie gaan, sê hy. Dit wat ons beleef het, die ware aanraking en belewenis van Jesus Christus. En hy gaan so ver, hy sê, dit is die lewe, die ewige lewe, wat ons aan julle gee. Jy weet, ek dink baie keer in die kerk, wat toe ek het voorbereid, toe dink ek aan, het die hele ding so afgewater geraak, dat ons nie werklik waar die impak en die besef van die lewe nie, dat ons werklik waar nie snap, waaroor Jesus Christus eindelijk vir ons gesterf het nie. Hy sê, dit, Johannes kom en hy sê, maar dit is waar alles gaan. Dat Jesus Christus hier was,
En dit wat ons beleef het, dit wat ons gehoor het, dit wat ons gesien het, dit wat ons het om aangeraak, is die story wat ons aan julle gee. En sonder hierdie story, sonder hierdie impak wat dit het in jou lewe, sal jy nie lewe hê nie. Maar nou gaan hy verder. Hy sê, maar met dit, die doel van die evangelie, is net in die een naam opgesluit. Jesus Christus. En ek dink ons as gemeente en as ascending, wat ons nou oor praat en as nagmaal en nou oor Pinkster, wat dit is waaroor dit gaan. En eerstens, ek kan nie iemand anders as 'n naam verkondig as Jesus Christus nie. Das die, Paulus gaan so ver sê, as daar iemand kom met 'n ander evangelie, laat hy vervloeking wees. En ons as gemeente, ons as kerk van Jesus Christus, want onthou ek het vir jou in die afgelope 2 vorige weke gesê, en Fanny sal saam met my getuig toe daai ou daar gekom praat het, hoe die kerk vervolg gaan word en klaar besig is om te vervolg. En ek sien hulle nou, daar was nou nog sake by wat iemand op my Facebook profiel het, wat nou ook in Johannesburg kontak met die mense gekom het, het nou ander sake oopgekoop. Daarom moet ons weet en ons moet op hierdie punt kom om te sê, ons evangelie, ons sending, is Jesus Christus en niks anders dan nie. En dan tweedens, waar dit inkom met die Heilige Gees, ons moet op 'n plek kom, waar met Pinkster, soos wat ons vandag Pinkster beleef, dit is reg om die uiterlike manifestasie van Pinkster te beleef, op die regte manier. Maar dit is nie waaroor net Pinkster gaan nie. Pinkster gaan oor wat vir my te kom sê dat die Heilige Gees het gekom met hierdie een doel. Nie dat ons 'n lekker tyd net in die kerk sal hê van een Sondag na 'n ander Sondag doen, maar dat ons krag sal ontvang om wat te wees, om al hierdie manifestasies te beleef en dieselfde uit te gaan nadat ons 'n lekker gevoel gehad het. Nee, maar dat ons sal uitgaan. Handelinge 1 vers 9 sê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal wat wees? Getuienisse van wat? Die evangelie van wat? Van Jesus Christus. En dit is waar die kerk se roeping weer moet bykom, dat Pinkster werklik waar in ons harte sal herbeleef sal word, om die getuie te wees, en daarmee saam sal gaan al die tekens wat die Heilige Gees by beloof het. Nie dat dit is op die oomblik het ons anders te om, ons wil eers die tekens sien en ervaar, en dan sal ons vir die evangelie glo. Nee, ons wil eers die evangelie hê, ons wil eers Jesus Christus in die middel van die van alles sit, en daarmee saam sal die Heilige Gees en Jesus kom, en hy sê in Johannes, daar is nou 1 Johannes, hy kom in Johannes, hy sê vir die disippels, en ek stuur vir julle die Heilige Gees, wat vir julle alles gaan vertel, van wat? Van Jesus Christus. En as die Heilige Gees se werk, dan nie uitvoerbaar is in ons lewens, om vir ons te vertel oor Jesus Christus nie, is dit nie Pinkster nie. Hoor jy wat ek sê? Ons moet oppas om vandag, en juist in die charismatiese kerke, Pinkster kerke, waar al hierdie mense eerder gaan om ander goed te verkondig as die middelpunt van Jesus Christus, ongeag of wat sy naam hulle dra. Wat Pinkster sê vir my, dat Jesus altyd vereerlik sal word. Wat toe op die dag van Pinkster, toe die Heilige Gees oor die 120 disippels uitgestort was, wat het hulle gedoen? Hulle het uitgegaan en gaan vertel oor die goeie dade van God, Jesus Christus. En Paulus en Petrus het opgestaan en hy het gepreek oor Jesus Christus. Ons moet op 'n plek kom waar ons Jesus Christus, en dit is waar nagmaal inkom. Nagmaal waar vir ons hierdie simboliek kom oopbreek, waar dit gaan? Jesus Christus. En dit is wat ons moet deel. Jesus het gekom. En so 'n paar punte vir jou. Wat jy sien, ons moet verby die oppervlakkigheid van kerk verby beweeg, en ons moet begin in die diepere
ervarings van wat God eintlik vir ons bedoel het. En dis wat Johannes hier kom skryf. Hy het gesê kom en hy sê Jesus het gekom om te wat? Om sodat ons met God in verhouding kan staan. Hy sê daarso in gemeenskap met God kan wees. En wanneer ons want ek het nou gesê verhoudings werk so eers horisontaal en dan vertikaal. En hy sê in hierdie van gemeenskap kom op twee dimensies na julle toe. Hoor nou mooi, hier's 'n dieper ding hierso by betrokke. Hy sê verhouding en ek dink dis waar ons baie keer ons verhoudings met mekaar en met God mis. Hy sê ek kom na twee dimensies na julle toe. Eerstens dit wat ek sien en dit wat ek gehoor het. Wat sien ek vandag in verhoudingslewe? Dit wat ek sien, moet sien, is dit wat in die woord van God staan. En daarvolgens moet ek my verhoudings uitbou. En dit wat ek hoor, is dit wat God met my praat in my hart en dit wat hy uit die woord uitpraat. En Johannes kom en hy sê, dit wat ons by Jesus gesien en gehoor het, is dit wat ingesit word in ons verhouding. In gemeenskap te hê, eersens met die Vader en met Jesus Christus. En ons moet in verhouding met hom kom. En tweede ding, Jesus het gekom om die lewe te gee. Hoekom ek dit nou so vinnig oorsit is want daai lewe wat hy gee, en dit is die groot vraag is, wat dra ons in ons lewens? Daar ons werklik waar die lewe van Christus in ons harte. Wat dit is dit? Wat die diepe dimensie van verhouding is. Verhouding sê, die Grieks daar so sê verduidelik het so mooi. Hy sê, is koninia. Dis om, ek kan het die anders te stel as om, as hierdie ding, om te sê, ware fellowship is om hierdie lewe met ander te deel nie. Jesus het gekom in verhouding wat ons met hom staan en vir ons lewe gegee sê Johannes en hierdie lewe is wat ek en met ander so fellowships is meer as om na die tyd net koffie en tee te drink en so 'n bietjie van mekaar te weet. En te sê o, ek hoor hoe gaan dit met jou? Ja, Jesus baie bad probleme met daai. Verhouding, ware gemeenskap met mense is om lewe wat Christus in jou gesit het, en wat in jou is, met ander te deel. Dis wat sending is. Here, help my om die krag van die Heilige Gees te hê, sodat ek die lewe, waar ook al ek kom, kan deel. Dit is 'n groot ding hier. Ek dink dit is iets wat ons werklik waar met mekaar deel nie, want ek dink dit is iets wat ons regtig waar verstaan en snap in ons lewe dat ons werklik lewe in ons het nie. Maar weet jy baie van hierdie lewe word gedreineer in ons lewens. Omdat ons dit toelaat, die omstandighede, die negativiteit, en noem het maar op, ongewilligheid, skaamheid, ek kan nie nog dinkie, en het word getuineer uit ons lewens uit. Het is daar, maar dit word heel die oordek en toegemaak. En Johannes sê, dit wat die lewe wat Jesus vir jou gegee het, wat ons is in gemeenskap met een doel oor Jesus Christus, en dit wat hy vir ons gee, die lewe, is wat ons met mekaar moet deel. Dis sending. Dis wat sending is. Dis wat praktiese sending is. Leef Jesus. Wees hande, voete, mond, oog vir Jesus, waar ook al jy is.
Wat jy leef in 'n wêreld wat op soek is na Jesus en mense omdat hulle ook wil behoort. Want omdat dis wat ons laat behoort, die gemeenskaplike doel wat ons het, wat ons is allemaal verskillende mense met verskillende issues. Daar is mense in die kerk met issues, wat nie lekker met mekaar kan, wat ons verskil van mekaar en ons lyk soos verskillend van mekaar en ons praat verskillend van mekaar. Maar daar is een gemeenskaplike doel, wat moet sterk staan, wat ons in fellowship met mekaar moet wees, maak nie saak wat die persoon is, of wat die persoon doen nie, is Jesus Christus, wat lewe vir ons gegee het. Maar as ons meer besig met issues, en dinge wat ons nie kan verstaan nie, of wil verstaan nie, terwyl ons met ons self moet focus, wat ek laas week gepraat het, op Jesus Christus, so dat ons die lewe met mekaar kan deel, want waar daar lewe gedeel word, en ons in gemeenskap met mekaar kom, dis daar, waar die Heilige Gees sy werk volledig kan doen. Dis wat Pinkster is. Dis wat nagmaal is. Want nagmaal bring my by hierdie gesamelike poentjie van doel om te sê, dink net weer wat Jesus Christus vir julle gedoen het. En die Heilige Gees getuig saam met dit, my gees, dat daar lewe is, want Jesus het gesterf en opgestaan vir my. Dan wil ek afsluit. Jesus het gekom dat ons in die lig kan wandel. Wat ek het vir jou gesê, ek het vir jou gehaal. As jy vandag sê, ek wandel in die lig, maar ek is eintlik in die duisternis, sê die Bybel so reguit, dan lieg jy. Beteken dit om in die lig te wandel, beteken dit om perfek te wees? Nee, want nie een van ons kan perfek wees nie. Nie nou al nie. Eendag as Jesus kom en ons verander. Maar wat beteken om in die lig te wandel? Beteken dat ek oop en eerlik genoeg sal wees met myself en met ander, sodat God se lig in my kan skyn en dit wat duisternis is, dit wat donker is in my lewe, verdrywe kan word. Sodat dit wat eg is gedeel kan word. En daarom, wanneer die wêreld aan my sien met al my swakpunte en al die dinge, dat hulle nie na my toe die vinger sal wys en sê, maar omdat jy so leef, wil ek nie 'n Christen wees nie. Maar dat hulle sal sê, omdat jy eintlik so is, en ek kan sien met al jou foute, dat daar nog steeds vir jou genade is, want Jesus Christus is jou middelpunt, wil ek so wees. En dit is die story. En dit is die story wat Johannes vir ons kon vertel. God is lig. En hy kom skyn hierdie lig in ons harte. Here, vanmôre kom ons na u toe. En ons kom vanmôre en ons sê, Here, help ons om in gemeenskap, in die regte verhouding met God te leef, sodat ek in die regte fellowship met my medemense, broeders en susters, werkskollegas, familie, vriende, bure kan leef. Ja, dat dit nie ek is wat leef nie, maar wat soos Paulus sê, Jesus Christus wat deur my leef. En dit is wat Pinkster is, want ek kan nie so leef nie, maar dat die Heilige Gees my sal help om so te kan leef. Sodat ek beskikbaar is, soos wat ons gesing het, Here, hier is ek, ek gee my lewe, sodat u dit kan gebruik. Sodat die Heilige Gees sy gawes deur my kan laat vloei. Sodat ek ander, vir iemand anderste, het die kontakpunt sal wees van Jesus se lewe. En ek dank jy daarvoor. Amen.